Ja, baie mense vra my, Albert, hoe kan ek my eerste miljoen maak? En dit is eintlik die verkeerde vraag om te vra. Want dit is baie maklik om 'n miljoen rand te maak as jy die persoon is wat 'n miljoen rand kan maak. En dit is die regte vraag om te vra. Albert, hoe word jy die mens? Hoe word jy die persoon wat 'n miljoen rand kan maak? En dit is baie moeilik om te doen, veral as jy in 'n familie ingebore is soos wat ek was, waar my ouers nie eiendomsbeleggers was nie, nie besigheidseienaars of entrepreneurs was nie, nie miljonêers was nie. En dan word jy teen grootgemaak met 'n arm mindset, 'n arm manier van dink en besluitneming en dinge doen, 'n arm karakter. En jy moet jouself heeltemal amper verander, jy moet heeltemal 'n nuwe mens word. Jy moet 'n karakter van 'n miljonair bou. Jy moet 'n karakter bou wat beter is as 99% van die mense rondom jou. En ja, ek het my eerste miljoen gemaak op die ouderdom van 22. Maar dit het nie daar begin. My journey en my development het begin toe ek my eerste besigheidsboek gelees het op die ouderdom van 10. So dit het my effektief 12 jaar gevat om my mindset te verander, om my manier van dink en dinge doen en besluitneming te verander, om my karakter te bou, om die persoon te word wat 'n miljoen rand kan maak. En toe het ek my eerste miljoen rand gemaak op 22. Maar toe het dit my net 5 jaar gevat om my eerste 10 miljoen rand te maak. Want sien, dit is maklik om 'n miljoen rand te maak as jy die persoon is wat 'n miljoen rand kan maak. So moenie te veel fokus op die details oor hoe om jou eerste miljoen te maak. Fokus eerder om daardie skill set te bou, om daardie mindset te bou, om daardie karakter te bou van 'n persoon wat 'n miljoen rand kan maak. En dan sal jy sien, jy sal vinnig jou miljoen maak en jy sal selfs verbygaan en baie vinnig miljoene maak.